die bekende Afrikaanse dichter Tosius, wat hoofsakelijk verantwoordelijk was voor de vertaal van die Bijbel in Afrikaans, zijn ouwe huis is tragisch in een weggelbrand op 9 januari 2017 verwoes. Door die krachtboks ontplof, te besef ek daar is moeilikheid. Ek het in die huis ingehardloop, ek het Boeta se klere in sy tasse gesit en het uitgedraal, en die familiebybel gegryp, my bybel gegryp, die laptops gegryp en die stokkies gegryp. En ek het kantoor toe gehardloop en die kantoor se slim brein gaan gryp en toe is dit verby. Gian het die brandslang vastgehou nadat oom Frans nou nie meer kon nie, sy arms was omhoog. Maar daai klein lyfie kon nou nie reg opstaan met die brandslang nie. So hy het eventueel op sy rug gaan lê en die dak so nat gespuit. Tot op 'n punt waar ek moes hulle rarig hier wegruk, want hulle het nie besef die vuur is toe reg rondom nie. Mishka, die herdershond, het weggehardloop, sy het so groot geskrik, ons het al 2 dae later eers teruggekry. Benny, 1 rand, wat my jongste seentjie vir 1 rand gekoop het, vir sy ou bed, het ons dadelik in die bus geklim, maar Olive het in die huis gaan wegkruip, ek moes al uitdra. Op die dag van die brand, dit is nou die 9de januari, hierdie jaar, het die eienaars van die plaas hier gewees. Nou, hulle is van Duitsland en hulle het regtig baie moeite gedoen en is baie lief vir Kleinbos, baie moeite gedoen om restaurasiewerk te doen en te bewaar en die geskiedenis te bewaar. Hulle het ook baie navorsing gedoen en hulle het 'n besondere passie vir die plek. Maar hulle vlug is ongelukkig vertraag of gekanselleer en hulle was reeds by die lughawe toe weer teruggekom na Kleinbos. Hulle is baie lief daarvoor om voor die kamer waar hulle gewoonlik slaap in daai gedeelte te sit op die stoep laat in die aand. En toe ruik hulle rook. En ons het toe dadelik gaan kyk waar die vuur is, maar dit was baie ver hier vandaan op daai stadium. Maar omdat die wind so sterk gewaai het, dit was 'n verskriklike sterk wind, die brandweer het hier op Kleinbos oor die 80 km per uur gemeet. Het ons besluit om die dakke, al die grasdakke, te begin natspuit. Nou, ons het een hele klomp brandslange, daar was op die restaurant 2 pijpe, op die achterkant van die tooihuis 2, en op die voorkant een van die groot seilpijpe. So, die gebouw was redelijk nat geweest. Maar, net een tydjie nadat ons die eienaar van die plaas se suster gebeld het in die berge bly, hierbo, en toe het sy nog gesê, daar is nie 'n vuur by haar nie, sy sien nog nie die vuur nie. 20 minute daarna, toe was sy hier, toe sê sy die vuur brand om haar huis, en toe besef ons gaan probleme hê. En 'n paar minute later het die kole uit die lug uit begin val, toe kan ons nog nie die vlamme sien nie, maar kole het eenvoudig begin reën uit die lug uit, en die wind was so sterk, dat het die kole onder die gras ingewaai het. Ten spyte daarvan dat die grasdakke nat was, het hulle op plekke aan die brand geslaan. Dit is omtrent so 12 uur die nag wat ons regtig beklei het teen die kole wat op die dak val. En nie lank daarna nie het die restaurant in die brand geslaan. Daar was nie veel tyd om enigiets uit te vat nie. En ek dink enigiets wat ons uit die huis sou uitdra, soos byvoorbeeld 'n pragtige ou geelhout tafel wat in die plaas behoort het, my eie geelhout tafel met 'n paar stinkhoutstoele om ensovoorts. As ons dit buite op die grasperk sou sit, sou dit in elk geval ook aan die brand geslaan het. Wel, ons het besef dat ons niks gered gaan kry nie op die stadium toe die restaurant se dak aan die brand slaan en dit kon nie gestop word nie. Mense het natuurlik nie op daai oomblik jy's bekommernis oor besittings nie. Mense probeer in daai stadium net almal red. Hierdie plek het ongelooflike historiese waarde en in 'n netedop, dis waar Afrikaans ek sê altyd regtig agter geword het. Want hierdie mense by mekaar gestaan en die Bybel in Afrikaans begin vertaal en die eerste 64 Afrikaanse boeke gedruk. En ja, die eerste amptelike Afrikaanse skool begin. So ek weet nie of julle weet nie, maar AG Visser, Isaac Perelt, Tosius, hulle het almal hier skool gegaan. So dit is net ongelooflike toevoeging tot ons taal.
Ons staan nou voor die Tooi huis op Kleinbosch Plaas. Dit is natuurlijk die huis waarin Toosjes groot geworden het. Sy pa, Esje de Tooi, het hier gewoon. Hij was een predikant van die Torenkerk in die Parel. Maar hij was ook een stichtingslid van die Genootskap van Regte Afrikaners, wat nou natuurlijk die patriot uitgegeerd gebouwd. Dit was niet die eerste opstal van die plaas nie. Dit was op die bierplaas Druk My Niet. Dit is in 1687 gebouw. Dit is toe die Tooi's hier gevestig het op Kleinbosch. Maar die François de Tooi wat die plaas begin het, sy achterkleinseen, Ernst de Tooi, is met Pieter Tiefse sister getrouwd, Martha. En hulle het toe vir hulle hierdie huis laat bou op een fondatie van een gebouw wat reeds bestaan het. Dit was die voorkamer geweest en teen die muur aan die linkerkant voor die laatste deur links het daar foto gehang van die gedenkskool met bijvoorbeeld Toosjes daarop. Daar was ook Abraham Pirold op die foto als kind en Dief Malerba allemaal bij elkaar op die foto. Nou, baie van die foto's is niet vervangbaar. Ja, is een paar wat in die huis gehang het, van Esje de Tooi, Toosjes enzovoorts, wat weer vervang kan worden, is kopieën van hulle, maar dat is ook van die foto's wat ons waarschijnlijk nooit weer zal zien. Teen die muur hier so staan ook aan die linkerkant die klavier wat in die voorkamer was, net sy raamwerk is nog oor en een klompie snare. Kleinbosch sal nooit weer diezelfde kan wees, ongelukkig, want die huis het oorspronkelijk een geelhout ingehaal. Daar was geelhout planke wat 14 duim wijd was. Ek hoop die mense weet nog hoe lang het duim is. Van die vloerplanke was 12 duim planke. Die balke, die dakbalke was geelhout. Die binnendeure was geelhout geweest. Dit is goed wat die mense nie meer kan vervang nie. Daar bestaan net nie meer geelhout van die formaat nie. Mense kry nie meer sulke wye geelhout planke nie. Dan was daar ook paar prachtige ou meubelstukke, een baie groot gele tafel, 10 sitplek gele tafel in die voorhuis, dis net weg. Hierdie is die henhuis, dit is waarschijnlijk die oudste gebouwkie op die plaas, of tenminste die fondaties van die gebouw is baie oud, maar toe die hoofhuis die gebouw is, toe het hulle dit in een hoenderhuis verander. Mens kan in die muur nog sien die nussies wat waar in die hoenderhenne gesit het. Daar was waarschijnlijk meer, maar met al die verbouwings is sommige van hulle verlore geraak. Of so. Wat ons hier sien is die oorblijfsels van een baie prachtige ou akkerboom. Die boom het met die vuur aan die brand geraak en hy het toe heeltemal uitgebrand. Die vuur het later in die grond in begin brand. So ons het nou hierdie ou prachtige boom verloor. By die swembad staan natuurlijk prachtige ou veselperskebome wat deur Esje de Tooi aangeplant is. Hy het blijkbaar die pitte in Kaapstad gekry of die vruchte in Kaapstad gekry en toe hy dit klaar geëet het besluit hy, maar hy wil ook graag van die wonderlijke vruchte hê. Toe het hy die pitte geplant op Kleinbosch. Die bome het ook baie gebrand, maar gelukkig het hulle weer uitgeloop. So ons sal daarom nog Esje de Tooi se veselperskebome op Kleinbosch hê. Ek en my man is 3 jaar terug getrouwd en hy het vir my een houtkruis gemaak. Hy was groot, jy kan sien, hy het vandaag gestrek tot hierso. En hout is nie veronderstel om dit te doen nie. Jy kan ooral gaan kyk waar die houtbalke was, hier het heeltemal weggebrand, daar is niks oor nie. Maar hierdie houtkruis het een teken vir my in die muur ingebrand. So ons is nooit alleen nie. Ek glo altyd met die sterfte van iets, word alweer iets niets gebore. En ek glo dit is wat hier gaan gebeur.